Goeiedag, dit is Johannes hier. Ons lees nog steeds in Lukas 8, doen jouself gerus een guns en gaan lees Lukas 8 vers 40 tot 50. Daarin skryf Lukas vir ons die verhaal van twee baie dapper gelowiges. Die eerste waarvan ons lees is Jairus, een Joodse raadslid van die synagoge, wie sy 12-jarige dochterkie op sterwe lê. Jairus kom val op sy knie voor Jesus, en smeek om sy dochterkie te kom genees. In daar diezelfde situasie tussen die skare nieuwsgieriges, is een vrou wat al 12 jaar lang ernstig ziek en onrein is, en sy is baie bang. Sy kom van achter, werk haar pad deur die skare, en raak net aan die achterste soem van Jesus' kleed. Sy moes dus ook laag gebuig het, om aan sy lang kleed sy soem te kon raak. Die skare het net saamgedrom, ons lees niks van hulle geloof nie, net van hulle belangstelling, dit is al. Gaan lees een bykie Jesus' reaksie in sy gesprek met Jairus en met die vrou. Ek moet bely, ek het nie sulke groot geloof nie. Gelukkig is die boodskap van die Bybel nie hoe groot is jou geloof nie, maar hoe groot is die een in wie jy glo. Ek is baie lief vir Jesus. En my geloof is dalk maar klein, maar my God is oneindig groot en almagtig, en ek weet, aan sy liefde is daar geen einde nie. My geloof is altyd bakkant, leeg, ek het niks om te bied nie, maar ek sal ook kniel, ja, ek sal voor Jesus neerval, maar meer dikwels kom ek ook laag in van achteraf, en raak net aan die soem van sy kleed. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat dit nie gaan oor die grootte of volume of krag van ons geloof nie, maar oor U, ons groot en almagtige God, ons vriend en verlosser. Ons bely ons geloof in U, ons bely ons liefde vir U, en ons weet, aan U liefde is daar geen einde nie. Dankie dat U my lief het, net soos ek is. Amen.